Volgende op Arendsvlei. Kellen, dit is net Tim. Uh-oh. Dis Pierie die deel waar jy sê, it's not you, it's me. My kop is nog met Wes. Hoe het Kyle en Petrus se verhouding so vinnig progresse het reg onder my nies? Dalk is dit 'n teken dat hierdie series jy moet aanbeweeg. Dit is okay om van 'n gebrek te huwelik aan te beweeg. Maar ek seker, almal is eerlik met mekaar. Jy dink altyd ek lieg. En nie Abigail nie. En het lyk hier asof dit gaat verander nie. So loop asseblief. You want me to tell the story? Rudo is young and petrified. Kyle maak my gelukkig. Ek hou van die feit dat hy weet wat hy wil hê. Hy sit my eerste. So, ek sê rede hoekom julle uit mekaar is. As my ma nie dood is, as ek weer by haar kon gaan bly, dan sou julle by mekaar wees. Dit is hier op jou nie. As julle xenophobic comments oor hy ouwe Rudo. If it is dialogue that you wanted to create, it's what you got. In my team om allemaal te hou, het ek allemaal verloor. Net myself om te blame. Het remind my die reg van hoe fragile die liefde is, ne? Mm. Dus hoekom moet mens daaraan vastklop? Ek maal te gecheck dat ek en jy mekaar weer so vind. Ek wens jy al die geluk in die wereld, Petrus.